paint your palette blue and gray. Look out on a summer's day with eyes that know the darkness in my soul. Shadows on the hills, sketch the trees and daffodils. Catch the breeze. Hallo julle, dis weer Mariqi Nel. En ek gesels hierdie keer in my program Mariqi se Palet, wat op 'n Vrydag uitgesaai word tussen 11 en 1. Man, ek sien so uit om met julle te gesels oor kuns. Dit gaan heerlik wees en ons gaan gesels oor verskillende aspekte van kuns. En ek gaan probeer om oor die radio vir jou te leer hoe om regte komposisie te doen, verskillende kleure. Ons gaan gesels oor value tones, oor waarna kyk kenners van kuns, hoe bemark jy jouself vir al dit, hoe bemark jy jouself, en ek gaan vir julle groot gedeeltes ook lees uit my boek uit, Waarom varke nie parels dra nie, wat gaan oor bemarking van 'n kunstenaar. So ek sien verskriklik uit om met julle te gesels en praktiese wenke te gee, en ons gaan self skilder. As julle my volg op die chatroom blad, dan gaan ons self skilder. So laat ek jou leer skilder op 'n Vrydag op Mariqi se Palet, en dit is van 11 tot 1. Ek gaan ook probeer om kunstenaars as gaskunstenaars te kry. Man, wees jy nie deel daarvan, en jy gaan so verras wees hoe dit jou lewe in die kuns gaan verryk.